Die baie baie bekende Billy Graham, wat 'n absolute legende, skryf die volgende baie mooi woorde. Hy sê die onverdienstelikheid van genade maak dat Christene die enigste mense op aarde is wat regtig permanent iets het om oor bly te wees. Wow. Permanent het ek en jy iets om oor bly te wees. En dit is God se onverdiende genade. En dis hoekom Billy dit so mooi skryf, die onverdienstelikheid van genade. Dis die een ding wat jy nie kan verdien nie. En ons leef in 'n kultuur van ons wil werk, ons wil verdien. Ons wil in God se goeie boekies wees die hele tyd met wat ons doen en met wat ons bereik. En Efesiërs 2, Paulus skryf vir die gemeente in Efese, in hierdie vertaling wat ek nou gebruik, skryf dit so mooi. Julle is uit genade gered. So ons redding kom uit genade. Daarom kan ons altyd bly wees oor genade. Altyd bly wees oor redding. Dis nie ons oulikheid nie. Dis nie ons goedheid nie. Verniet en onverdiend. Hierdie genade is verniet en dit is totaal onverdiend. Julle is gered omdat julle glo. Julle het nie julleself gered nie. Dit is 'n geskenk van wat God verniet aan julle elkeen gee. Mense, hoor hierdie woorde. Dit is geweldige, geweldige woorde. Genade is verniet. Genade is onverdiend. Genade is 'n geskenk en hierdie genade is 'n persoon, Jesus Christus. En dis hoekom Billy Graham opgewonde raak hieroor. En hy sê ek en jy het rede om elke dag opgewonde te wees, omdat genade onverdienstelik is. Efesiërs 2, Paulus spesifiek skryf dit so mooi. Dit is 'n geskenk van God. En hierdie geskenk moet ons nie ligtelik opneem nie. Hierdie geskenk is 'n persoon. Hierdie geskenk is Jesus wat uit die hemel uit aarde toe kom. Hierdie geskenk is Jesus wat met jou sonde en met my sonde aan 'n kruis gaan sterf. Hierdie geskenk is Jesus wat in 'n graf gaan lê en dan weer opstaan en lewe en vir my en vir jou saam met hom nuwe lewe gee. So kom ek lees weer vir jou. Die onverdienstelikheid van genade maak dat Christene die enigste mense op aarde is wat regtig permanent iets het om oor bly te wees. So kom ek en jy leef vir 'n slag as mense wat werklik en waarlik bly is.